Hallo, ek goeiemôre, welkom by Farmspace. Ons is nie net buite verlies, ons kuier hier by Rocky Droughtmasters en ek gaan bietjie met Adriaan Odendaal gesels oor hulle aanbieding en natuurlik is die sementalers ook, want ek hulle vergeet nie. Hulle kom al jare met die sementalers. Maar ja, ons gaan bietjie Droughtmaster praat, bietjie van hoor wat is die aanbieding en wat jy hierdie jaar van hulle kan verwag. Die veiling vind vandag om 11:00 plaas en jy kan verseker nog by Meerkat registreer as jy wil aanlyn bi. Maar kom ons hoor wat Adriaan te sê het. Adriaan, goeiemôre, gaan dit? Goeiemôre Tina, seer goed om jou. Ja, aan die gang, aan die gang. So ek sien weer skrap so 'n bietjie by julle sien ek, maar die diere lyk goed en wat is die totale aanbieding? Gaan bietjie hoor, hoeveel diere is hier op die veiling? Wat kan die mense alles net hier so? Tina het 'n mooi aanbod vir jaar, groot aanbod, die bulle Droughtmaster bulle praat is van 22 bulle en 22 simmentaler bulle, uitstaande bulle. Ek dink ons aanbod is baie goed vir jaar. Baie gemaklik met die aanbod en ek dink die koper sal ook baie tevrede wees met die aankope. Die vroulike diere, dis 'n goeie toppie vroulike diere. Ons praat ook so van plus minus 25 tot 50. Die 50, die laaste 25 diere is F1 en F2 diere wat ons ook aanbied, maar ons het 'n goeie aanbod en so ook vir die sommetalers. Ja. Kopers is welkom en geniet die dag hier saam met ons. Goed, jy kom nou, ek dink jy sê jy is die 28ste veiling wat julle aanbied. Ja, ons het Dr. Olie van der Lingen, ons benoot vir 28 jaar met die veiling saam. Hy bied ook uitstekende klomp simmetallers vandag hier saam met my seun Adriaan Odendaal met die Odensim simmetaller toetery. Ek dink ons gaan 'n goeie veiling hou vandag. Ja nee, ek glo so. Maar ons het laatst so lekker gepraat oor die vererflikheid van die Droughtmaster bulle en as jy hom gebruik, weet hy staan neer en hy hulle weet ook al so mooi hoor of ek kom nie op die woord nie. Maar dit is iets wat mense maar vir my wat as ek na Droughtmaster kyk, hoe hy staan in die ras, is die vroulikheid in die diere. Is my ongelooflik mooi, dwarsteer van die gesig tot op die eier. Dit is iets wat my baie vir uitstaan. Is dit dieselfde wat jy gesien het toe jy eers keer na die Droughtmaster gekyk het? Ja, absoluut. Die eenvormigheid, die vrugbaarheid van die ras en sy volhoubaarheid het my uitgestaan in die ras. Ek het op 'n goeie trant het ek nou daar vir Johan van die Nes gesê. Ek is eintlik nog vies vir hom, baie vies oor hy nie 20 jaar gelede al by aan die ras voorgestel het nie. Dit is so 'n fantastiese ras. Maar ek is net bly ek is deel van die span en ek glo die ras het 'n goeie toekoms in Suid-Afrika. Ja, dis 'n ras wat vinnig groei. Ek het nou met Gert gepraat, julle president, en hy het vir my gesê weet hulle het 'n trend met 30% of 40% groei gehad in die laaste jaar. Dit is ongelooflik vir 'n ras wat nog nie geregistreer is in Suid-Afrika nie, wat op pad is en te hoop ek. Ek, maar hy definitief maak 'n indruk onder die veral die soepbedryf. Ja, absoluut. Nee, ons gaan van krag tot krag en selfs in die kommersiële bedryf. Die kommersiële boere koop al hoe meer en meer Droughtmaster bulle as gevolg van die impak wat die ras in sy kudde maak. Die groot verbetering, vormigheid, groei, vrugbaarheid en alles wat daarmee gepaard gaan. En die sterk uniek is, jy kan nog soms op die ore sien, maak ook wat hy lekker gehard is, en dit is absoluut. Of het nou vir 'n gewone kommersiële boer is, of vir die ou in die voertraag, en of die dag is, daar die gehardheid, daar die barsheidkraag maak het verskil. Ja, nee, ons sien het, hier op die hoofveld, waar het nogal koud word in die winter, kan ons die verskil sien, vir die Droughtmasters, hulle hou hulle kondisie baie goed, hulle hare kwaliteit blyf van hoogstaande, en nee, ons is baie gelukkig meer as. Professor, ons staan nou hierso by lot 14 en 17, maar dit is 'n mooi voorbeeld van wat die ouens kan verwag van die vroulike dames. Ja. Maar kos dit eers dat is die bulle en so met hom die koskie ons hy lekker wil kan kry weer goed. Ons moet 'n bietjie gaan gesels. Wat julle op die veiling sit, as jy hier verby van haar nest en die dok gestap gou vinnig. Sy met alles hier aan ons regterkant. Dit is die vroulike diere aanbieding oor die algemeen, daar hoeveel vroulike diere in Droughtmaster is daar gespoor? Hier is so 48, ja. So dit sluit die F1's en die F2's in, en die ander is SP diere, F3 diere. En dit is nou ideaal vir die ouwe? Ja, hier is een groepie kommersiële diere, Droughtmaster diere wat aangebied word. Dit is nou F1 en F2's? Ja, F1, 2's en kommersieel. Ja, dit is F1's en 2's, skies van. Ja. En dan hierso sit ons met die eerste Droughtmaster bulletjie. Dat ons vanaand gaan kyk hierso. Ja, lot 81 is 'n bul wat ek by Johan Danhauser gekoop het. Uit 'n limited edition uit, 'n bul wat baie goed gedoen het by my in die kudde. 'N bul wat ek ook hoog aanbeveel in waar enige stoetery behoort hy goed te doen.
Ja. Colors is ook baie goeie colors met 60% poenas in hulle. So vir regte wil wat ek hoog aanbeveel. Dis baie mooi sterk kop, baie sterk manlikheid, baie sterk toplyn. En dan kan jy sien daai klein bietjie horing is ook dis 'n goeie ding om nog te sien dat hulle dit dit is dit is nog belangrik. Maar as ons so weer kyk na die bal, lekker lank, goeie bespiering oor die rug. En hier is hy eintlik dis as ek moet sê, dit is baie naby aan die middel, van die pad tipe bal. Wat goeie werk aan die meter is. Absoluut. As ons so gaan kyk, Adriaan, as hy ons nog 'n bal. Hier is 'n bietjie groter. Probeer te oorklag. As ons so kyk na hierdie balletjie, bietjie jonger. Dit is al hy 18. Hy self het jy 'n bietjie los. Ja, so kyk hierdie nee jong, hou bietjie vas daar. 86. 86 is 'n lot is 18201 is 'n Droughtmaster, Lennon Droughtmaster seun, 'n bil wat ons baie sterk en baie gebruik het in die kudde. 'n Bil wat die ideale tipe het as jy na sy kop kyk, ja. Die oor, die sterk breë bek wat die bil het en hoë haarkwaliteit. Ek het ongelooflik 'n goeie nageslag van hom in ons kudde in. Sy eerste verse kalf nou al, besonderse hoë kwaliteit bil. En die bil wat julle aanbied, is julle meeste van hulle self gebruik of almal gebruik? Hoe of is daar van hulle wat nog jonk en ongebruik is van die Ja, baie van die bille is nog jonk, maar ek het hier drie hoofstoetbille wat ons nou aanbied en waarvan hierdie lot 86 en 81 een is, want ek nog twee ander bille. Beproefde bille, genetica, en genetica wat sterk, wat vir Johan Dannehouser gewerk het, vir julle gewerk het. Ja, is genetica wat ons uit Australië uit gekom het, en is nieuwe bloed in die kudde ingebring. Ok, kom ons ook nog so'n laaste enetjie, is er enig iets wat, wat vir jou uitstaan, wat jy graag wil hê, en graag wil oor vir gesels? Ach, dit is nou maar, hier is nou een van die bille hier aan die linkerkant, bot 90, kom uit, Glendon's keizera uit, ja. Een bil wat baie goed geteel het, vir my in die kudde, een sterk bil wat ook goeie poena bloed in hom het, vir ware baie goeie bil. Goeie lengte, goeie lengte. Baie goeie lengte, baie sterk kop. As jy net sy toplyn kyk, breedte en die sterkte van sy toplyn, een bil wat ook sterk aanbeveel vir een stoetteler. Ongelooflike bespiering waar ek voor arm. Absoluut. En dan die laaste bal is, hierdie balletjie is kom uit Lennon's Pedersen uit, nog een nieuwe bloedlijn, een nieuwe lijn, een bal wat ek ook baie verwag van. Ja, dit is een lekker bal, hier is alweer een lekker moerel van die pad, bietjie daar weer, maar lekker sterke fris, en dan gaan lekker vir jou werk. Maar dan die veiling is vandag, plaas van, dit is die tweede draadmaster veiling wat jy loop, die derde. Nee, ja, dit is die tweede een van die formaat, die vorige het ek net 'n paar billetjies aangebied. Nee, die Rocky kom nou in, al hoe sterker en groei op groei. Dankie dat julle deel is van so 'n ras. Ek dink hulle sê altyd dat 'n ras net so goed as die teeler wat met hom besig is. En ek dink as vir die ras sterk maak, is die teelers wat ingeklim het en boere soos julle wat jare ken en die bees ken. En ek dink ek gaan die Droughtmaster net hoor en toe vat. Sterk met die veiling en praat ons weer. Baie dankie, Tinus. Goed, dis Adriaan Odendaal. Kyk uit vir die veiling, kyk uit vir die ras. Dis een wat nou regtig besig is om sy voet neer te sit en te wys wat hy kan doen. As jy my nie gaan kyk of van hierdie bulle loop die kommersiële mark rond en is regtig pragtig iets om nou uit te sien. Ons stream, as jy nie gaan koop nie, gaan kyk live op Farmspace, YouTube en Facebook kanaal. Ons gaan regstreeks van hier af gaan ons uitsaai en jy kan alles sien wat jy wil sien. Ek gaan nou gaan jy so met Dr. Olly praat, so kyk uit vir daai video. Goed.